Goed, ons is bij bladzij 33, nee. Ons het bladzij 32 het ons klaargemaak, laatst week sy opsomming, daar oor beide Rebecca in die kerk en beide Isaac en Jezus, daar op die linkerkantse bladzij, ons het dit oor gesels, so vanavond het ons gesels oor hoofstuk 25, en ek het gaan kyk ook na die tyd het ons oor het, ons het nou buiten vanavond, het is nog so 3 sessies oor, so en ek nog so 6 sessies wat ons oor het, en ek het gaan kyk ook na wat nog voorlê, om alles klaar te maak, en ek dink ons behoort klaar te kry. Ek gaan nie alles in detail doen nie, daar is van die goeders wat julle op julle eie moet doen, so ek haal van die belangrijkste geestelike toepassings uit, maar ek sal ook nie afskeep nie, ons gaan die volgende 8 sessies wat nog oor is, sal ons so redelijk as moontlik kan dek, want die tyd, like my, sal ons daarom nie vang nie, so ons behoort regtig te kan klaarmaak. Maar jy moet vir my baie bid, asseblief, want ek is nou bezig, iemand het Exodus ons mee gehelp en vertaal, en toe ek hom nou deurvat, het sien ek, ach, my genade, ek sal die hele boek moet oordoen. Die uitleg is nie reg nie, en die taal is nie reg nie, die sinconstructies, dis is rechtig waar, dis is een teleerstelling. So ek moet hom nou vat en nog klaarmaak voor volgende kwartaal, en iemand sou Leviticus ook gedoen het, om dit te vertaal en oor te sit en die ouwe taal so net beginnen toe gee op. So dit het nou ook na my kant. So asseblief, as iemand kan help, Johan, ek gaan jou ook nog bedank om een druk te sê, kan help, sal ek jou nie teel gesels, hoor, sal my kik het baie help as jy het kan doen, hoor. Ons sal gesels. Goed, ons is by hoofstuk 25, en dan gesels ons nou oor die dood van Abraham, Jakob en Esau, wat ook gebore is en soan, so net om gauw saam te vat, Abraham, Isaac, Jakob, Josef, dis waar die hele boek Genesis eindelijk gaan, hier van hoofstuk 12 af, die tweede boek handel oor hierdie 4 persone sy levens, en waarvoor hulle bekend was, nou as ek so vinnig net kan, as ek Engelse woord kan gebruik, kan recap wat dit betref, Abraham, as ons iets moet sê oor Abraham's lewe, wat sou julle sê? Op sommige wys, Abraham gewandel met God, wat nog? Eerste generatie kind van God, wat nog? Vader van die gelowiges, wat nog? Verhouding, eerste generatie kind van God, nou, dit val daarmee samen, dus, kom, julle moet, let julle op in die klas, julle moet oplet, hoor, wat nog? Hy is nie een jood gewees, hy is een Hebreer gewees, nee, wat beteken Hebreer? Kijk, onthou wat ek gesê, Hebreer beteken net eenvoudig, een wat oorgekom het. So, Abraham was een Hebreer, omdat hy oorgekom het, daar uit Urse wereld na Israel toe, en dit maak van die jode ook Hebreers, omdat hulle uit Egypteland oorgekom het na Israel toe, of na Kanaan toe. So, dit is die manier waar die naam Hebreer vandaan kom. Goed, dan Abraham, vader van die gelowiges, en dan ook die belofte van seun wat aan hom gegee is. As ons kyk na Isaac, wat sal ons sê van Isaac? Iets op sommige wys van Isaac, tweede generatie kind van God. Nee, dat is reg. Maar wat nog? As jy my sê nie veel nie, dan sê jy ook reg. Want daar word nie rechtig soveel van Isaac gesê nie. Maar daar is iets wat baie interessant is omtrent Isaac. Die parallel wat ons vele laatste week ook getrek het, tussen hoe Isaac sy bruid gaan haal het. Daar die hele proces, wat baie mooi illustratie is ook, een vergelijking is met die wederkomst van Jezus, en die werk van Heilige Geest, Eliezer, alle dinge, baie mooi uiteengesit vir daar ook. Hierdie goed is, in die begin vir julle gesê, dit is geskrywe, en as een mens van die Nieuwe Testament af teruglees, dan verstaan jy daar goed is baie beter. As mens net die Oude Testament lees, sonder dat daar een Nieuwe Testament is, dan maak het ook nie vir jou sin nie. So dit word, die een vervul die andere ene, en die een vertolk die andere ene. So die interafhankelijkheid van die twee ou en die Nieuwe Testament is ontzettend belangrijk. So die een ontsluit die ander is, mis het ook so kan stel. En die dinge, soos die ooreenstemming met die wederkomst van die Here, is dinge wat een mens nie oppervlakkig gaan achterkom nie. Ek weet nie wie van julle het al ooit in die lees van daardie verhaal in Genesis daarin gedink nie. So die oomblik as mense in diepte studie doen van dit, dan begin jy hierdie goeders te ontdek, en is vir mense ontzettend kosbaar. En die selde gaan vanavond gebeur, en met die lesse wat voor ook, daar is geweldige mooi verhale daarin. Maar die oomblik as jy die verhaal deurtrek na die Nieuwe Testamentiese opsigte, dan sien jy eers werkelijk, hoe mooi is die verhaal. Ok, so,
Isaac vir ons lees nie veel van hom nie, behalwe die ding wat met hom gebeur, dat is tweede generatie kind van die Here, en dan ook Jacob, wat het ons so ver van hom geleer. Nog niks, want ons is nog nie daar nie. Okay, goed. So daar is die paar, en dan Josef kom ook nog so bietjie later, so daar is die vriend van God, is ook belangrijk, Abraham het so bekend gestaan, Isaac doodgewoon, daar word nie veel van gesê nie, so in die achtergrond, en ek maar merendeels, Jacob, wat die bedrieger was, sy naam, ons gaan daar oor, ook gesels vanavond, en dan hoe hy van bedrieger verander is na Israel, wat beteken vors of heerser met God, en dan Josef, die talle ooreenkomste in sy verhaal, en ek het al baie keer vir mense gesê, en ek denk ek het al een of twee keer in die gemeente ook gesê, seker maar een van die mooiste verhale in die Bybel, vind ons in die lewe van Josef. Wat een is dit? Jy het al gehoor van Josef? Nee. Okay. Wat er verhaal van Josef is die mooie ene? Nee, maar dis die mooie as hy verkoop word. Daai deel is die mooie. Dis ook nie so mooi nie. Daai hereniging, nê. Daai oomblik want toe hy homself openbaar het aan hulle, absolute oorstelpnis wat daar was by sy broers en by hom ook, hoe aangedaan hulle was, dat die absolute wonder van versoening wat plaasvind, wat is in daai verhaal kry. En dit is want ons werk met die boek Genesis. Ons sal so die laaste aand gaan ons stilstaan by baie van daai dinge. As ek by Josef kom, maar dit is geweldig interessant en mooi daai verhale. Ek kan nie anders te, as ek nog vandag lees, en ek lees om lekker rustig en stil, ek kan nie anders as om aangedaan te raak. Regtig waar, dit gryp mense net eenvoudig aan die hart. En dan oomblik as mens dit lees, dan kry mens so 'n bietjie van 'n voorsmaak, jy so 'n idee van die hereniging wat eendag gaan plaasvind, wanneer Jesus hom ook aan sy kinders, aan sy broers, as ek het so kan stel, gaan openbaar en die hereniging, die finale hereniging vind plaas, en ons gaan altyd saam met hom wees, nê. So dis waarom dit alles opwek en dis eintlik vir ons die uitbeelding van al hierdie dinge. So ons is bladsy 33. Genesis, wat is nou gepraat? Ek sê die geboorte van Isaac, dood van Sarah en Agar, dis nou gesels, Genesis 25. Jakob, die dood van Abraham, Jakob en Esau word vir Isaac gebore, die lewe en die omswervinge van Isaac, bladsy 33 en dan wil ek ons net omblaai. Ek gaan op daai bladsy gaan ek nou nie veel nie, dis 'n bietjie agtergrondstudie, wat is omblaai op bladsy 34, daar is my baie interessante ding wat daar voorkom, as mens kyk na dit wat Isaac ook hier ervaar het, soos wat hy rondgetrek het, en dan kom ons in Genesis 25, daar vers 11, tot en met hoofstuk 26, vers 25, verskillende plekke wat hy aangedoen het, en as mens mooi gaan kyk na daai plekke wat hy aangedoen het, weer eens as jy dit net so lees, en jy lees van Lachairoi, en jy lees van Gerar, en Esek, en Sitna, en Rehoboth, en Beersheba, dan sê dit vir jou nie veel nie. Maar die oomblik as jy na die betekenis van die name gaan kyk, dan sien die mens ook iets baie besonder in die geestelike raak. En dit is ons vanavond te kyk, want in daar die besprekke wat hy besoek het, onthou Isaac is hy bezig om iets vir ons uit te beeld en iets deur te maak in sy lewe, wat ook vir ons kan dien as 'n les vir baie jare daarna. So die eerste plek wat hy aangedoen het, was die plekkie Lachairoi. Nou lees ons daar so, en na die dood van Abraham het God sy seun Isaac geseën, en Isaac het by die put Lachairoi gewoon. Die naam Lachairoi is baie belangrik, sy betekenis in die Hebreeus is, nou dat ek God gesien het, sal my lewe nooit weer dieselfde wees nie. Dis die vertrekpunt van 'n verhouding met die Here. As jy nie ergens eers 'n ontmoeting met God gehad het nie, gaan jou lewe nie verander het. Maar as jy eers die Here gesien het, eers ontmoeting gehad, sal jou lewe nooit weer dieselfde kan wees nie. En is presies eerste plek die mag wat hy aandoen. Nou dat ek God gesien het, sal my lewe nooit weer dieselfde wees nie. Die tweede plekkie wat hy aandoen, hy het sy tent in die vallei van Gerar opgeslaan. In Hebreeus beteken hierdie plek blydskap en plesier. Wat gebeur die oomblik wanneer 'n mens die Here Jesus ontmoet? Daar's blydskap. Daar's 'n vreugde, daar's 'n belewenis, 'n emosionele belewenis baie keer daarmee saam wat geweldig interessant is, en wat baie besonder is, wat mens nooit kan vergeet nie. En elke van hierdie plekke, onthou, as ons praat van plekke, in jou geestelike lewe moet jy ook sulke plekke hê, as ek het so kan noem, wat ek altyd kan na teruggaan, daar het ek ontmoeting met die Here gegaan. Daai plek, as ek by hom kom, ek onthou, dit het daar gebeur. Sulke uitstaande plekke wat daar was. Die derde plek wat ek bykom is Esek.
En eestek beteken om te twis. Nou, wat gebeurt? Kom ons vat hierdie verhouding, nou nie na die verhouding met die Here toe, kom ons vat die verhouding na een huweliksverhouding toe. Die van julle wat nou al deur hierdie ding is, sal dit verstaan, die ander wat nou daarby uitkom, sal dit later verstaan. Kan vir julle sin maak, soos vir Sean en so, ne. Okay. Maar jy begin, jy het die ontmoeting met die persoon wat jou leven mee wil deel. Daar is blijdskamp, en daar is opgewondenheid oor die pad wat voor lê, maar as die lang nie, dan gebeur daar die dingetjies wat maar in enige verhouding plaasvind, daar is wrijving, daar kom bietjie verskille, en het eindig baie keer in twis en daai tipe van dinge. En dis die tweede plek wat ons hier kan leer. Komlik na daardie blijdskap, onthou, jy kan daai blijdskap in stand hou, maar dis deel van hoe eister maar eister sluip. Dis hoe dit in enige verhouding gaan. Daar moet sulke geleenthede ook kom waar een mens bietjie moet verskil. Maar dis waar jy mekaar leer ken. Dis waar jy groei in jou verhouding. So die put Esek en dit word genoem twis kom dikwels voor waar geluk floreer. Dit is een put wat ons ook kan besoek, gewoonlik gebeur het in die huwelik, kort na die witte brood, wanneer nietighede buitenverband geruk word en jy beland by jou Esek. Dit is dan wanneer ek by die huis kom en jy raak so gewoond aan mekaar, dan is die tandepaste ewerskielike probleem. Dan is die kleren wat op die bed en langs die bed lê ewerskielike probleem. En al die goedjies, ne. En dan het die goede die potentiaal om een kruidvat eindelijk aan die brand te steek. En ontploffings te veroorzaak, want nou is die ou mos gewoond, want dit is twee persone met twee verskillende temperamente en twee verskillende agtergronde, wat even skrik by mekaar gesit word, en nou moet ons mekaar ruimte maak vir daardie goed, en ons is al gereed daarvoor nie. So die oomblik is daar gepraat oor van, die tandepaste proppie, weet ook al skillig was of die man of die vrou is, dan is daardie persoon wat uitgewys word, dadelijk op die perkie, ne, en is nie vir die July nie, dis vir een fight, en dan is daar moeilikheid, en dis waar toos baie keer begin, by klein goeikies, klein dingetjies, die klein jakkelsies, wat die wingerde verniel, so baie huishoudings bly verewig, by hierdie Esek, en hulle word oud, om met mekaar te twis, en ek het al gesien, hoor my, en ek sal nie die name noem, ek is al 25 jaar in die bediening, maar ek het al baie gesien, en ek het al gesien, dat ek in huise instap, by ooms en tannies, ek kan nie anders dit nie, daar is nie baie oor, vir wie ek oom en tannie kan sê nie, want ek is nog self, en redelijk ver, maar in elk geval, ooms en tannies, dan is hulle al redelijk oud, en as ek in huis kom, weet jy die bitsigheid, tussen die oom en die tannie, hulle kan nie met mekaar praat, sonder mekaar te byt, dis nef, en die altijd so, ergens het hulle so gewoond geraak, en toos, hulle kom het nie meer achter nie, nie is in my teenwoordigheid, kom het achter nie, en die help is om daar oor te praat, want hulle gaan nie vir jou sê, ach, doe my, ons praat hulle al hele leven lang so met mekaar, en ons is ok, maar dit is nie ok, maar het so, dit is Esek, wat is hier krijg, en die volgende plekje is Sitna, en Sitna beteken bitterheid, en as twis nie uitgesorteer word, die waar eindig dit in die verhouding, as verskille nie uitgesorteer word, die van slaap kwaad, en ons bly so maar kwaad, en as geen rede vir kwaad wees nie, dan begin mens naderhand al hoe meer op te werk, en jy raak verbitter te jy omstandighede, en begin verbitter te raak, selfs teenoor jou ander helfte, en nou begin die foute uit te kom, nou is daar eweskielik probleem met haar dit, en een probleem met hom dit, dinge wat nooit te saak was, begin nou eweskielik te surface, en die bitterheid raak hulle erger, haat sluip selfs in, haat is geworden net die begin, later word een leven van verbittering, as jy net by Sitna bly, Isaac het aanbeweeg, en nie hier geblei nie, elke van ons behoort te vergewe, soos Christus ons vergewe het, so dat ons kan aanbeweeg, ook in ons geestelike levens, die volgende plekje is die plekje Rehoboth, nou Rehoboth, die volgende put, sal baie gevalle van twis laat ophou, dit beteken om ruimte vir mekaar te maak, en daar is eindelijk die eenvoudigste recept in enige verhouding, as daar verskille is, weer eens, en ek sê het baie keer in voorhuwelikse berading, in huweliksberading, wanneer raak dinge vir mekaar te veel, wanneer begin ons met mekaar se senuwees te werk, wanneer begin al hierdie twis en dinge ontstaan, dis wanneer ons nie meer vir mekaar ruimte maak, om onszelf te wees. En ek sê baie keer vir mense, as jy, en ek het al vir my, ek vraag partykeer vir so op een subtiele manier, wat is daar? Nou wil ek, nou kyk hierdie vraag, hier sê my hier nie gehoor in. Nou sê die twee kies daar voor my, en vraag vir hulle, ek begin gewoonlik by die vrou. Vraag vir, wat is daar, wat jy, kom ons sê nou maar Gert, wat is daar wat jy aan Gert sal wil verander? Dan spring hulle in die trek, dan begin hulle, dit, sê ek, hoe lang gaan jy vat om het recht te kry, denk jy?
dan begin die werkelijkheid er toe te slaan. En dan begin achterkom, en sê ek vir hulle baie van hulle, dis nie jou job om jou man te probeer verander nie, want uiteindelik as jy hom gaan verander, soos jy hom wil hê, het jy net nog een van jouself. En dan die moeilikheid. Dan sit jy met jouself opgeskeep. So moenie hom probeer verander nie, of moenie haar probeer verander nie. Ok, so, dis eenvoudig, maak vir mekaar ruimte. Daar is verskille. En wat vir my plaat, mense betekent, as hulle 10 jaar en 20 jaar getrouwd, dan ewerskielike begin ding hulle te plaat. Vraag vir, was het daar geweest toe hulle getrouwd is? Ja. Nou wanneer het jou begin plaat? Dan kom jy achter, toe dinge begin moeilik raak in die verhouding. En druk van alle kanten af begin plaas, en nou begin ons ewerskielik op mekaar te focus. En nou begin die fout uit te kom. En dis ongelukkig baie verhoudingse einde. Wanneer daar nie meer vir mekaar ruimte gemaakt word, waar binnen ons kan vry wees, en gemakkelijk kan wees, waar binnen ek myself kan wees, waar binnen ek die persoon kan wees, wat jy in die eerste plek lief gekry. As daai ruimte toegemaak word, wat gebeur as jy squeeze? Weet julle wat gebeur as jy squeeze? Iets pop uit. Dis wat gebeur in daai verhoudings, dan pop een of ander ding uit, of hulle pop homself uit. Dan wil hulle sommer net uit die huwelik uitstap. So, Rehoboth beteken om ruimte vir mekaar te maak. Een van die belangrikste lesse om te leer, dat God ons nie allemaal dieselfde gemaakt het nie, en my manier van dinge doen, is nie die enigste manier, er is nie noodwendig die beste manier, en die regte manier. Ons kan by mekaar leer, by mekaar afgeer, dit is gewoonlik die belangrikste les wat die jong paartjie baie vroeg moet leer, die verskil tussen man en vrou is groot. Ek weet nie, betekent as ek mense in een of ander droomwereld lewe, hulle ding, ons is so dieselfde. En ons het soveel dieselfde belangstellings. Ach, weet jy, en hy doen alles so op my manier, en so aan. En dan kom jy achter, hoor, hier twee mense lewe in een droomwereld. En een of ander tyd gaan die harde realiteit hulle slaan. En dit is my job om vir die voortijd al reed daarvan bewust te maak. Sê, hoor jy so, dis nieuw dit weg. Dit gaan nie altyd so wees nie. Ons deurbraak kom, wanneer ons hierdie verskille erken, omhels, en na ons Rehoboth beweeg om vir mekaar ruimte te maak. En hierdie ding is ook in die gemeente baie belangrik. Die gemeente opzet, want die is ook verhoudings wat hier functioneer. En ons het verskillende persoonlikhede, ons verskillende achtergronde, ons verskillende belangstellings, ons het verskillende gawes. Dis ook om 1 Korintiërs 12 ook vir ons sê, daar is een verskeidenheid van gawes. Ons is nie allemaal dieselfde, die Heilige Gees deel uit soos hy wil, en hy neem sekere dinge in acht, wanneer hy uitdeel, omdat ons nie dieselfde achtergrond, dieselfde kennis, dieselfde geleentheid het. So hy gee uit soos hy wil, en die Heilige Gees erken verskeidenheid. En dit wat ons ook moet doen, om ruimte vir mekaar te maak. Ons gaan nie allemaal van dieselfde manier van aanbidding hou. Partij ons hou van stadig sing, partij ons hou van weghardloop as ons sing, ander ons hou van een beat, ander ons hou glad nie van een beat nie. So, dit is die ding wat ons altyd in gedagte moet hou, en waar ons balans moet vind oor die jare, en wat ek dink ons toch goed in plek gesit het, dat daar vir enige iemand en vir allemaal toch ruimte gemaakt word. En dit is belangrijk, vooral wanneer het kom by kerkmuziek, dat ons mekaar moet ruimte maak. Ne? En die dag is ons nou op een salmpie sing, dan moet die ouwens wat nou lekker opgewek sing, nie te veel treer, en veel opstandig raak, dan moet jy in jou hart vir die persoon ruimte maak, wat plek het, en vir wie een psalmpie en een gesang nog steeds baie kostbaar is. En vice versa aan die andere kant ook, ne? As hy daar opgewone dingetje sing, lekker vinnige dingetje sing, dan moet oom psalm en tannie gesang, moet nou nie opgetrek raak. Alright, maak vir mekaar ruimte. Genesis 26, 25, die plekje Beersheba. Beersheba beteken verbond. Abram met die grootste deel van sy leven in Beersheba gewoon, sy in die buitenwijke van die samenleving, in die woestijn Paran, wat beteken om een verbondsverhouding met God en mense te wees. In een huwelik het ons een verbond met mekaar, en met God gesluit om nooit van mekaar te skyn. Baie belangrike ding wat ons ook hier net in plek sit. Onthou dit altyd, het is een verbond wat ons voor die Here sluit, en in een verhouding moet hierdie goeders altyd gerespekteer word. Vraag het. Baie dankie, vers 23 moet het wees, daar onder by punt 6, Genesis 26 vers 23, en nie 25, dit is net so, dalk een drukfoutjie of een tikfoutjie, wat ingesluit moet hoor, dankie John. Nou, iemand wat lees,
my baie bemoedigend. Die rest het nie agtergekom nie. Ok, kom ons gaan aan. Daar is die plekke, net so opsomming van hulle. Net kortliks het ek het daar sommer net saamgevat. Dan kom ons by die seuns van Isak, daar op bladsy 35 bokant. Jakob en Esau, die bevrugting en geboorte van Jakob en Esau. Wat baie interessant is natuurlijk, Sarah was onvrugbaar geweest en die verbond wat God gemaakt het, die belofte wat hy gemaakt het, kon niet aan die gang kom as daar nie een bonatuurlijke ingryping was nie. En toe was daar een bonatuurlijke ingryping en Sarah het op een baie hoë ouderdom met sy toe uiteindelik bevrug geraak en sy het een kind gehad. Diezelfde dinge herhaal om toe met Rebecca en met Isaac. Daar kon ook nie kinders heen. En as ons mooi lees, en ons nou teruggaan na een vraag wat ons gehad het, met die vorige boek. Wat er pogings, het die vijand allemaal alles aangerig, om die bloedlijn van Christus te keer, om die beloofde verlosser te stuit. Hier is een van hulle. Hy het vir Sarah geprobeer keer, en toe probeer hy dit met Rebecca ook keer, en jy sal sien nog, soos ons verder voort ook deur die lesings, hoe hy telke male probeer het om op sy manier in te gryp deur hierdie geboorte te verhinder. Maar sy was ook onvrugbaar geweest, die seun van die belofte, sou dan ook moes gebore word op een bonatuurlijke manier of met een bonatuurlijke ingryping. En toe sê die Heere van, daar is twee nasies in jou skoot, en die twee het al toe reeds, dis en ek snaaks mens daaraan dink, die twee het al reeds in die baarmoeder het hulle al gestoei. Ek het om het nie verstaan stoei, soos het stoei. Dat die twee daar binnenkant in een vuisgeveg betrokken was, en in mekaar sy haar getrek het, en so, nie, dit is nie stoei in die opzicht nie. Maar daar was een wetijvering, daar was ongemakkelijkheid in die moederskoot geweest. Dis asof die twee al reeds daar in botsing met mekaar was. En mens kan ook nie anders as om daar ook al reeds die bonatuurlijke inmenging, ek gaan die woord gebruik, en dan moet jy dat my mooi verstaan, as ek praat van bonatuurlijke inmenging, dan bedoel ek het na die bose kant toe. As ek praat van bonatuurlijke ingryping, dan bedoel ons het na Godse kant toe. Let dit mooi op, as ek die uitdrukkings gebruik. Hier in die moederskoot al reeds een bonatuurlijke inmenging was ook. Tussen hierdie twee nasies wat gebore sou word nie. Twee bloedlijne wat verskillend gelyk het en verskillend in geaardheid was, alle dinge was daar gewees. Esau het later ook uit hom die Edomiete ontstaan en die Edomiete was hulle lewe lang was hulle vijande gewees van Israel. En as jy kyk nou waar het Ismael sy nageslag sy 12 seuns geëindig vandag, dan is daai gestoeierij tussen die twee seuns, tussen Jakob en Esau, Israel en Esau, kom ons sê Israel en die Edomiete, Israel, Jood en Moslem, is het vandag nog daar. Want uit Israel het die Israelite ontstaan, en uit Esau het die Edomiete wat later dan ook die Moslems geraak geworden uit ontstaan. Alright, so die wetijvering, die gestoei, het nog glad nie opgehou nie. En hoekom is dit so? Want gaan dit eindelijk oor een belofte van God. Dit gaan hier uiteindelik, alhoewel niks Jezus' geboorte, sy eerste komst verhinder het nie. Waarom gaan die wetijvering nou tussen moslim en jood? Dit het meer en deels te doen met betrekking tot Jezus' tweede komst. Hulle wil het probeer verhinder. Daarom wil die tempelberg en al die dinge in hulle besit hê. Want daar is voorspellingsprofesie dat Jezus daar gaan verskyn. Hulle wil Jerusalem in hulle eie besit hê, want daar moet nie enige toegang wees of enige plek wees vir die Jood waar hy die Messias kan ontvang nie. Dat is hoekom hulle ook, die profesie is daar dat Jezus deur die Oospoort gaan verskyn. As jy nou die profesie gaan lees. Wat het hulle met die Oospoort gedoen? Toe hulle jare terug, hier in die paar honderd jaar na Christus, vir Jerusalem die eerste keer binnengeval en verover, wat het hulle met die Oospoort gedoen? Om toegemeestel, en wat het hulle gedoen? Hulle gaan bouw voor die Oospoort, gaan bouw een van die grootste moslim begrafplaas. Want een jood sal nie dier die land van die dooies trek. Hulle probeer die Messias verhinder om daar te kom. Denk jy dat Jezus gaan baan steek? Denk jy dat die Oospoort gaan omkeer? Nee. Iets gaan gebeur. Dis iets vir ander dag. Goed, maar Jakob, sy naam beteken letterlik haksken gryper, want toe hulle gebore is, toe sy hand aan Esau sy haksken gewees. En toe word hy genoem Jakob.
wat letterlijk betekent haksken grijper. Maar dat is ook een verdere betekenis. Als iemand een haksken grijper is, wat ons praat in ons vandaag in Afrikaans en Engels termen van een backbiter, nee, een rugsteker, een haksken grijper is diezelfde gedoe. Dan praat we van iemand wat een bedrieger is, een skelm persoon, een ou wat vol schemes is. Nou, als daar iemand is wat aan hierdie naam voldoen het, dan is het Jakob. Kijk, hij het schemes gemaakt. Hij was slim geweest, maar hij het een goede leermeesteres gehad, sy ma. Ongelukkig so. Sy ma het hom baie goed geleer en al die tricks van die trade. Maar in elk geval, sy naam was profeties, daar so tweede laatste paragraaf van boaf, haksken-grijper, bedrieger, die naam was profeties met betrekking tot sy karakter. Het is interessant ook dat sy ma spreek eindelijk my sy naam gee een negatieve ding oor hom. As jou ma jou noem Jakob, sorry vir Jakob hier, iemand is nie, maar dis, ons is nie meer in dieselfde context as destijds nie, want daai tyd het dit baie erger gewees, as jy vir jou kind sê Jakob, het hy later van tyd, het hy precies uitgevind en achterkom, wat beteken hierdie naam Jakob, hoekom is dit my gegee, en al die symboliek rondom dit, so ou moet baie voorzichtig wees, dat die ou nie negatief spreek nie, baie keer kan ouders vir hulle kinders seker dinge toesnou, in een oomblik van wat die kwaad en gefrustreerd is, daai goeders kan dood veroorsaak, dit kan maak dat iets in haar persoon sterwe, iets ophou functioneer, so dit wat die ouders spreek, die Bijbel sê, dood en lewe is nie mag van die tong, wees voorzichtig wat jy uitspreek, oor situaties, oor jouself en oor ander mense, spreek woord in menslevens in, spreek hoop in menslevens in, spreek moed en positief in menslevens in, maar kry daai woord by die Here uit die Bijbel uit, moet nie sommer jou eie ding gaan spreek, wat jy dink en wat jou gedagtes opkom, dit is gevaarlike goed is daar, kry woord by die Here en spreek het in menslevens in. So, vandag kry ons dit nie meer, ons het nou so lekker terug met een van ons sessies hier onder in die saal daar oor gepraat, jy kry het vooral onder sekere volke, dat er nog steeds as die ouwer sekere verwachtinge het, met betrekking tot die kind, dan word sy naam, beteken die tweede naam, of selfs sy eerste naam, word gekoppel aan die ouwerse verwachting met betrekking tot die kind. Ek kan vir julle die ID wys, dit is regtig waar so, van een seun wat eenvoudig, hy is, sy eerste naam kan ek nie onthou nie, maar sê nou maar sy eerste naam is, wat is sy algemeen naam? Wat is sy naam? Excellent, oké, maar ek soek jou net een gewone naam. Ding is, maar dit is een profesie, sy verwachting wat die ouwers het, maar hierdie is sy eerste naam, sê nou maar Jonah gewees, en sy tweede naam is Matriek Exemption. Rechtig waar, sy tweede naam was Matriek Exemption, met ander woord, sy ouwers het dan self nooit gereed het gehad om school te gaan, en hulle spreek oor hierdie kind die verwachting uit, dat hierdie kind gaan Matriek vrystelling kry, en hulle noem sy tweede naam Matriek Exemption. En hy is ook geregistreer op sy ID. En ek kostbaar, nee, want dan is die ander naam wat nog laat die sin maak. Ok, maar, een vrou te bekeer aan, ok, ons kom by net een baie belangrike ding in die onderkant, by E, want hier is my baie belangrik, want uit hierdie dinge het leerstelling, die uitverkiesings leer ontwikkel. En ons net nou gereed het om rechtig in diepte daar te gesels nie, maar ek wil, dit is gauw niet hierdie paragraaf deur is, dan gaan ek een of twee dinge omtrent net sê. En die oudste sal die jongste dien. God het gekies om teen die normale gebruik te gaan, waar die jonger broer die ouwer een sou dien. In Romeine 9 vers 10 tot 13 gebruik Paulus hierdie verkiesing van Jakob in plaas van Esau reeds voor hulle geboorte, as een illustratie van Godse soevereine uitverkiesing. Vandag is dit een van die meest omstrede leerstellings in die christelike gemeenskappe, dat God sommige uitverkies en ander nie. God het voor hulle geboorte reeds geweet dat Esau hom nie sou dien nie, en dat Jakob sy lewe aan God sou toewy. Jakob het ek lief gehad, sê die woord, maar Esau het ek gehaat. Nou wil ek net ietsie sê omtrent dit. Ons lees in daardie gedeelte in Romeine 19 en 11, van dat God gesê het, Jakob het ek uitverkies, maar Esau het ek gehaat. So kan God dan uitverkies wie hy wil. Maar die grootste fout mense maak is dat God hierdie verkiesing ook toepas op mense se saligheid. Dit het niks aan my te doen. Hierdie uitverkiesing, wanneer hy Jakob en Esau inbring, is vir 'n spesifieke doel. 'N doelmatige uitverkiesing, want hy kon nie al twee kies nie. Hy moes een van die twee, moes hy gekies het. Nou as hy sê, vir Jakob het ek lief gehad, en vir Esau het ek gehaat, dan moet jy het nie sien, God het vir Esau verafskien nie.
God het vir Esau verpest nie, hy wil niks met hom doen nie, dis niks daarmee te doen nie. Hy het hom nie as mens gehaat nie, hy het hom gehaat vir die spesifieke doel, want hy moes as baie sterk keuse maak. Nou die oomblik as jy tussen twee goeders moet kies, en jy moet goed kies en jy moet reg kies, en al twee is goed, dat is nie regte probleem, maar jy moet een kies, dan is die implikasie dat as ek die ene kies, dan moet ek daai keuse moet ek omhels, ek moet daai keuse omarm, ek moet daai keuse absoluut moet ek oorweldig met my keuse ek so kan stel. En in die proces wat ek daai keuse omarm en absoluut myne maak, en alles op hom fokus, wat gebeur met die ander ene? Jy moet hom weggooi, jy moet hom verafskeid. Want as jy hom nie verafskeid, dan gaan hy heeltyd wil kompeteer, dan wil hy heeltyd wil inmeng met my eerste keuse. En dis in daardie opsig wat ons moet verstaan, God het vir Jakob lief gehad, vir die spesifieke doel, vir Esau moes hy een kant gooi, want hy het nie vir daardie doel nodig gehad. Hy moes ook een kant gooi. Verstaan jy dit? Maak dit sin? Ok, dit gebeur nooit, met betrekking tot 'n verlore sondaar, en daar is nergens in die Bybel, wat enig iemand dit met oortuiging kan doen, sê God kies sommige mense vir die hemel, en hy kies ander vir die hel. Iemand my kan oortuig, baie welkom. Maar ons lees dit nie, as ek lees van uitverkiesing, dan is daar altyd een doel in uitverkiesing, en dit is nie saligheid nie, dit het niks met bestemming te doen nie, dit is met vervulling van ons skepingsdoel in Christus het te doen, so dat hy ons in hom uitverkies voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom te wees, niks met saligheid te doen. Uitverkiesing het die doel, dat daar geestelike groei en geestelike doel bereik kan word. Verseker, die vraag is, as God dan eers sou een kant gesê, sou eers daar nog steeds met God die verhouding kon gehad het, verseker, want God het hom nie verwerp, en na op sy, hy het nog steeds die keuse gehad, maar nou is hom verder lees, en sien ons, Esau het alles wat goed is, en wat geestelik is, het hy eindelijk veracht, en God het geweten gaan. So, Esau het geleentheid gehad, maar hy het nie die keuse gemaakt, hy wil nie, en die Heere dwing niks op ons af. So, die ding van uitverkiesing beteken nie vorig, en ek het nou al gesien, een van ons, iemand ek ken, om ek volstaan daarmee, wat ook een predikant was, is nog steeds een predikant was in een ander kerk, maar terwijl hy in die een groepering was, het hy sekere dinge omhels, en sekere dinge het hy nooit voor plek gemaakt. Het was net eenvoudig teen sy beginsels om sekere dinge te doen. Ons praat nou hier van sondige dinge. Nou is hy onder die uitverkiesing. Hy is uitverkies geloof, en omdat hy uitverkies is, gaan hoe hy lewe nie effect heen, ek bly uitverkies. En nou het hy alles wat hy onder oortuiging gedoen het, vir een kant, het hy nou laat vaar, en hy doen het nou in die ander kant. So, kom, as ek is ons uitverkies, ek kan ons nou maar lewe soos ek wil, ek bly uitverkies. Kan jy sien waar eindig hierdie goed is, hoe gevaarlik is dit? As ons moet aanvaar, en vir onszelf moet laat geloof, ek is uitverkies, hoe gaan jy lewe? Jy gaan ook die kans begin van, die versoeking gaan geweldig groot wees, ek is nie uitverkies, dat ek verkeerd gaan nie, Here sal my in elk geval nie weggooi nie, ek bly verkies. Ja, as het miskien net gauw vindig, het word die opmerking is 2 Korintiërs 5 vers 20, wat baie moet opsom, kom ons kyk net gauw vindig, na 2 Korintiërs 5 vers 20, dus net kan bevestig, hy sê, ons tree dan op as gesante om Christus wil. Asof God hier ons vermaan, ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen. En as dit in een ander taal wil sit, of net in ander Afrikaans, maak jou keuse, besluit, kom by stap uit, dat jy met God versoen kan. Jy moet ook met God gaan trek, verseker, hy trek op verskillende maniere, maar ons moet nog steeds antwoord, en een geloofbesluit, een verstandelike instemming maak, so daar een bekering kan plaasvind. Goed, ons het gevindig die klaar maak, ek dink ons is by onder aan die bladsy,
Ek het nie daar ook bygesit, God hated him for that specific purpose. So vir daai spesifieke doel moes God hom verafskiet. Want hy anders, God kan nie een grys gebied betreed. Toe het kom by een keuse wat die belofte en die voortsetting van die belofte betref, kon God nie een draadsitter wees. Hy moes die een voluit kies en die ander moes hy voluit verwerk. Okay, so dit is een finale keuse gewees in die opzicht. Een vrou het op een keer aan Charles Spurgeon gesê, ek kan nie verstaan hoe God kan sê dat hy Esau haat nie. Dit het Spurgeon geantwoord, dit is nie my probleem nie, my vrou. My probleem is om te verstaan hoe God vir Jakob kon lief hê. Baie wijze antwoord wat Charles Spurgeon, wat as die prins van predikers beskou is, vir die vrou gesê het. En ons kan dink vir die selfde ding op onszelf een toepassing maak. As het vir jou ooit onsinnig klink dat God vir Esau kon gehaat het, maak het vir jou enige sin dat God jou en my kon lief hê. Maak nie vir my sin nie. Goed, die uitlopende karakters van Jakob en Esau, Esau verkoop sy eersgeboortereg. Daar eersgeboortereg is ook een baie belangrike geestelike ding. En hoekom Esau dan ook verwerp is en alles verloor het, is juist omdat hy die belangrikheid en ek amper sê die edelheid van die eersgeboortereg so veracht het, so gering geacht het. Want eersgeboortereg in daardie context het beteken die een wat die oudste seun of eersgebore ene het alles geërf. Letterlik alles van die pa geërf. Die tweede seun en derde seun niks gekry. Die pa kon later voorsit om van my goedjies by te gee, maar die eersgeboortereg vir die oudste kind was alles. Nou is daar een baie, baie mooie geestelike toepassing ook na vandag. Daar word na Jezus ook verwys as die enige gebore en daarom ook die eersgeborene en laasgeborene, uniek geborene, Christus. Hy het alles geërf. En die oomblik as ek en jy gered word, en ons word deur die Heilige Gees in Christus gedoop, geestelike handeling, by wedergeboorte, en ek en jy word in Christus gedoop, by wedergeboorte, dan ontvang ek en jy alles dieselfde asof ek en jy ook eersgeborenes is. Want ons is in die eersgeborene. En omdat alles aan die eersgeborene behoort, daarom het behoort ook aan jou en my. En verstaan hoekom Romein 8 sê, ons is erfgename, mede-erfgename van Christus. En daai woordjie mede-erfgename beteken, precies dieselfde erfenis as Christus. Alles wat aan Christus behoort, behoort aan jou en my as kind van die Here, as jy uit hom gebore is en in sy in hom gedoop is. Wat van wedergeboorte. Dis ook om wedergeboorte so belangrijk is, want is ook een bonatuurlijke, goddelike ingryping, geboorte wat plaasvind, om juist vir my, by my eersgeboorte reg uit te breng, as kind van die Here, so dat ek saam met Christus kan erf, nou hier op aarde alreeds, en die rest, die dag wanneer Jezus weer kom. Baie interessante lering. So Jakob, die het die belangrikheid van die eersgeboorte in het besef, en waarom hy Esau nie, en die geboortereg wat ons kan veracht, want het daar in Efesiërs 1, waar in die laatste paragraaf bladsy 36, Efesiërs 1 vers 3 tot 14, wys ons een skatkis van rykdom, wat ons eersgeboortereg in Jezus alles inhou. Die rest kan julle daar self gaan deurlees, maar het is baie, baie interessant. Kom ons, wat is gauw breekie, dan gesels oor Genesis 26, gauw na die breek. Goed, hy dank. Genesis 26, bladsy 37, is waar ons lees van die sondes van die vaders. Isaac, baie interessant, het Abraham sy foute herhaal, alhoewel Abraham eerste generatie kind van God was, of ons destijds gesê het, eerste stoel dan ook opgesit het, beteken het nie dat hy in sy leven, in sy verhouding met die Here, absoluut volmaak en foutloos was nie. Maar ongelukkig is dit so dat wanneer mense juist dan deurkom as eerste generatie kinders van die Here. Mense vat daai voorbeeld baie moeilik. Maar dit is interessant in die praktijk wat gebeur. As so persoon wat eerste generatie kind van God is, een fout maak, dan sal die tweede geslag baie makkelijk eerder die fout herhaal as het die goed herhaal.
nie uit die aardig nie. Hulle sal dadelijk die negatieve, die een of twee negatieve goede wat is, sal op concentreer en dit herhaal, maar die rest van die goede dinge, nee, is so belangrijk. En dit is precies wat hier ook gebeur. Alhoewel Abraham die goede voorbeeld gesteld het, en met die Heere geband het, maak hy een paar foute. En plan was, dat hy sy eie planne gemaakt het, nee. En dat hy moes jok, om by sy eie planne uit te kom, maar jok oor Sarah, sê, dis nie my vrou, nie, dis my sister. En wat doen Isaac? Doen precies diezelfde. Ook met sy vrou, en ook interessanter genoeg, hy doen by diezelfde koning, met Abimelech. Ek denk toe Abimelech sê, hierdie gesin is, ander gesin nie, die hier by my aanklop. Moet vir hulle baie voorzichtig wees, want hulle bedrieg vir mens baie makkelijk. Maar wat ons hier te doen het, is, sommige mense interpreteer dit, en gee dit hier as een familievloek. As ons dit verstaan as een familievloek, wil ek hier ons net dit baie mooi uitmaak, dat dit nie is een ding wat net in die bloedlijn so oorgedra, want is die bloedlijn vloek. Hierdie ding is hier voorbeeld oorgedra, en dit het een vloek geword. Maar daar is nie so iets dat as my opa groeikie, nou om ons skuldig gemaakt het in een of ander gemeene ding, nou kom het oor na my as derde generatie mens, ek praat hier van kind van God nie, maar oor na derde generatie, nou kom het oor na die kinders en die kleinkinders, en hulle doen dit ook, sonder dat ek ooit my opa geken. Nou begin ek ook skermstrik, sê, jy is nie sy opa, dit is een bloedlijn vloek wat hier die familie loop, nou kom mense met al die nonsens, dit is nie wat het is. Hierdie goed word oorgedra deur gedrag, deur voorbeeld, word gesien. Dit vestig homself in een gesin, en wat wel daar is, en wat ons nie kan ontken nie, is dat as die vijand toegang verkry het, deur die eerste geslag, en daar vind nie radikale ingryping van God plaas, of radikale verlaat, een bekering van die dingie, dan is die kans baie goed, dat die vijand ook op die tweede geslag gaan concentreer, om daar sy voet in te kry. En as dit in die tweede geslag nie gestop word nie, dan gaan hy op die derde geslag gaan concentreer. So, dit is nie een ding wat onbewustelik oorgedra word nie. En nou straf die Here vir my, oor iets wat my opa grootjie gedoen het. Ek het wel gehoor dat mense dit sê, en ek moes met hierdie goeders baie hardhandig gehandel het, toe ek daarmee te doen gekry het, dat mense een van my gesê het, weet jy, ek weet hoe kom het so sleg gaan met my, in my huis, al die ding wat oor my oorkom, want ek het achtergekom, my opa grootjie was een vrymenslaar geweest. En toe moes ek die ding mooi uitkrap, sê ek vir, weet jy wat, jou opa het dank vir die duivel toegang gegee, destijds, en jy het hom nog nooit gestop nie. Dis wat gebeur. Maar die Heere gaan nie vir jou straf, oor hy een vrymenslaar was, en jy is het nie. Maar die gevolge van sy daad, kan nog al die part saam hardloop, as jy nie stop nie. As jy nie ergens die bloed van die Heere op het afbring nie, as ek nie God vertrouw vir een vrymaking, en vir een ingryping, om daar ding te breek nie. Dis belangrijk. Is hier saam met my wat dit betreft verstaan? Enige vraag? Michel? Ja. Ja. Jou keuse. Kom ons even, Michelle, dit is een baie sensitieve saakje wat die andere dan, ek is blij, jy vraag die vermoedigheid om met die vrou ook. Die vraag is, wat betref echtscheiding, baie keer kry jy dit daar in een familie, redelijk baie van het is, en van een geslacht en ander geslacht te oorgaan. En dan vraag mense, is dit as gevolg van een of ander vloek wat oor die gesin uitgesprek is, nie noodwendig? Dit mens moet gaan onderzoek, en dit is moontlik so, maar dit is onwaarschijnlijk dat dit so is. Omdat dit is een eenvoudige keuse. En ongelukkig, waar jy het baie keer krijg, dis voorbeeld weer eens. En dis nie noodwendig in elke ene wat het so werk, maar oomblik as ek achterkom, opa en oma, en die eerste keer dat hulle moeilijkheid gehad het, het hulle nie vir hulp gegaan, en hulle soms beste af en aan skuil. En sien ma en pa, maar dis hoe dit gedoen word, en hulle doen nie self. En nou kom kinders en sien ma en pa het gedoen, opa het gedoen, dan doen ons het ook maar. Dis een ding wat net oorgedra word. En op een stadium, maar die oomlik is jy, vir die Heere sê, Heere, dit is vir my kostbaar, ek gaan nie toelaat, ek sien hier die patroon,
En daar mag redes wees waarom het gebeurt. En dan goede redes waarom baie van die goedes gebeur het. Maar Here, ek weier om dit in my lewe toe te pas. Ek maak 'n keuse en ek verbind my daartoe om dit op die rechte manier te doen. Dan stop jy dit dan. Wat doen jy nou? Nou stel ek die voorbeeld vir die volgende geslag. Wat gaan nou van? Van jou voorbeeld. Kans is baie goed dat hulle eerder aan vir jou gaan volg as dat hulle verkeerd is gaan volg, want ek het iets reggestel in plek gesit soos wat die Here dit wil hê. Weet jy, Michelle, wat is die probleem met dit? Die vraag is, is nie noodwendig dat het bose invloed is nie. My probleem met dit is, mense begin skuld vir mislukte huwelike buiten hulle self gaan soek. In plaas van verantwoordelikheid te vat binnen die huwelik, en sê, ek het misluk, my man het misluk, ons het foute gemaakt, ons vat verantwoordelikheid voor, nou gaan soek by iets extern. Dis nou een van die vloek wat gemaakt het, dat ek en my man skei, dis twak. Want dis weghaartoe van verantwoordelikheid vir wat ek misluk het. En ek gaan maak het voor die Here weg, ek het misluk, ek het verbrou, en Here, dankie vir die vergifnis wat my betref, help my om dit in my kinders oor te dra, dis die regte manier van dinge doen. Maar oomlik as ons nou hierdie route volg, wat gaan jy doen? Dag is julle verhouding skeef, gaan ons dit weer af gaan soek. Want ek is geleer, ons moet gaan soek buiten die huwelik, en dit is nie van buiten die huwelik. Dat daar wel inmenging is van die bose in elke huwelik, dit is een feit. En jy moet paraat wees daarvoor, ons moet om weerstaan wat dit betref, ons moet ons onderwerp aan die Here. Maar ek gaan nie in elke egskeiding wat plaasvind, elke verbrokkelde verhouding, dit gaan sê, dis die duivelse skuld. En dis wat mense baie keer sê, die duivel my het nie doe. En jy die keuse gehad. Jy vat verantwoordelikheid, want jy gaan enig voor die Here staan in rekenskap. Ok, maak het sin vir julle, wat dit betref. Ok, so dit gaan oor persoonlijke verantwoordelikheid. Ons leef in die tyd ongelukkig vandag, waar mense persoonlijke verantwoordelikheid wil wegskryf, dis altyd iets anders. Dit is my opa grootjie se skuld, dit is my oma se skuld, dit is my oma van tannie se skuld, dit is die mense by die werk se skuld, maar dit is nooit ons eie skuld. Onthou, ons lewe meerendeels reaktief. En ons reageer nie altyd op die woord en op die geest van God se inspraak, volgens ons self. Baie belangrike vraag, en dat nie so eenvoudig om te verduidelik nie. Baie waar die opmerking wat gemaakt word, die dag wanneer mens gered word, is dan nie so dat jy op daardie oomblik vrygemaak word van alle bande nie. Het is wel so, maar mense besef dit nie. En dis waar die leringproses moet inkom, dat mense moet besef wat het by wedergeboorte gebeur. En dis wat om die toekomst gehelp het, om te ontdek wat het alles daar gestop, wat het alles gebreek, wat het alles saam met Christus graf toegegaan, en ek saam met hom. Wat het alles in die graf gelos? Maar nou staan mense baie keer op, en hulle besef nie wat is daarmee gehandel daar. En dan lewe hulle nog volgens die leen. Want wat doen die vijand? Hy werk die kracht van die leen, en hou mense in onkunde, en onkunde is eintlik net een verskuilde vorm van een leen. Want hy het nie die volle waarheid. En nou opereer ek volgens daar die leen, daar die halve waarheid, ek het nog nie ontdek, dat ek vrygemaak is, dat alle bande eintlik reeds in Christus afgesny is. So die oomblik is ek gaan vir bevryding en dat bande gebreek moet word, vind daar eindelijk niks plaas. Dit is eindelijk een bevestiging en ontdekking eindelijk van wat reeds gebeur het 2000 jaar terug aan die kruis. Verstaan wat ek vir julle sê? Julle kyk my met groot oog aan. As jy gewe? Jesus breek al my bande. Nee, is daar jy nie. As jy seun jou vrygemaak het, sal jy waarachtig vry weet. Jan. Ja. En dit gaan weer eens oor, aangezien ons weet, en Paulus maak een veronderstelling, dat eigenlijk dit veronderstel is om te weet, maar dan gebruik ek ook een woord, en Piet het nie daarop ingegaan nie, hy sê, so moet jy dan wel reken, dat jy vir die sonde dood is. Daai woordkie reken is die Griekse woordkie logizomai, wat beteken, om een eenvoudige wiskundige berekening te maak, 1 plus 1 is 2. Een eenvoudige berekening, Christus het gesterf, ek saam met hom, saam te begrawe, opgewek, ek leef in een nieuwe leven, ou mens is begrawe. Eenvoudige berekening. So moet jy reken, dis die proces, wat plaasgevind het. Ok, kan ons dan beweeg. Sê dat tevrede. Goed, so die sondes van geslag tot geslag oorgedraan, aangeleer word,
Isaac het oor sy vrou gerig soos sy pa, en soms beweeg ons ook van een leef van vertrouwen naar een waar ons allerhande plannen beraam. Dit is wat Isaac in plaats dat die Heere vertrouw om uitkomst te gee soos wat hy gedoen het met sy pa en ma. Wat doen hy? Ook eie plannen wat hy moest gevolg het. En dan onderaan bladsy 37 is daar een baie belangrike ding. Isaac saai in tyd van droogte. Geestelike toepassing wat hierdie Heere gedeelte betref is, ons op een keer wanneer dinge moeilik gaan, wanneer dinge een sekere dorheid in ons leven begin aanneem, daar vind niks plaas nie, en dit kan selfs lichamelijk, ook in my bezigheid en alle terreine wees, kom uit tot stilstand, dit is een droogte tydperk, nou wil ons niks voorin beweeg, nou sit ons, en nou wacht ons dat die Heere dinge moet verander, en dis nie wat Isaac gedoen het nie, in die tyd waar daar droogte was, wat doen hy? Hy gaan saai, in geloof. Want hou dat ons praat van Isaac, ons sê, daar is nie veel van Isaac nie, maar hou, Isaac was nie goddeloos gewees. Isaac was doodgewoon gewees, en daar was sporadies incidente gewees, van wat hy geloof beoefen het. So hy eerst het op die tweede stoel gesit, onthou, hy was nie van die stoelen af nie, hy is op die tweede stoel gewees, daar was incidente gewees, maar het was nie die reel gewees. Daar was tye gewees, wat dinge plaasvind het, maar weer eens, dit was so nou en dan gewees. Sommige van het was wel ook tweedehands geweest, maar Isaac was niet bekend daarvoor als een vriend van God, dat hy met God gewandel het, so wat Abraham het gedoen het. So as ons goeie dinge van Isaac lees, dan moet ons nou nie begin vraag en sê, maar Isaac is dan tweede generatie kind van Here. Tweede generatie kind van God, en nou het baie goed, maar ook baie sleg, hulle is die draadsitters. Hulle kan nie al mind opmaak of hulle by 1 of by 3 wil wees. So dan neig hulle meer na stoel 1 toe, neig hulle meer na stoel 3 toe. So dit is so 'n lewe van kompromis. So hy saai in tyd van droogte, en vanmiddag het gesoe vinnig deurgedeelte, toe denk ek dadelijk aan, om Angus, ne, onthou julle, feitelik betuigis, die hele verhaal, wanneer het hy aardappels geplant, anders ek betuigis, wanneer het hy die aardappels geplant? In droogte. Maar hy het belofte en vertrouwe gehad, dat God gaan voorsien. En betekent moet ek en jy ook saai, en het gebeur ook so in die geestelike, ons denk, nou gaan nie dier die tyd van droogte financieel, en ek wil die toepassing maak het ook na bydraans, na die van dinge, en jy gaan het met jouself uitmaak, ook die oor die Here. Dan kom tye wat jou begroting nie lekker uitwerk, en die eerste ding wat ons doen, is nie om te sny aan die luxuries nie, ons sny aan dit wat ons vir die Here wil gee. En dis juist die tyd wat ek vir God moet bly gee, want dis vertrouwe. Dis om regtig die Here vertrou dat hy sal voorsien wat hy het gesê, as ons gawe bring, hy sê beproef my en kyk wat ek sal doen. Hou my dop. Dan moet die verwagting wees nie geloof. Maar ons in tye van droogte, dan wil ons nie saai. Dan wil ons nie vir die Here gee. Nee, ek het nie te veel uitgawes, daar is ander prioriteite. As God my eerste prioriteit is, dan vat nie daarin. Ek het my kinders geleer, en ons is selfs so geleer, van die dag af wat ek die eerste keer hierdie ding gesnap het, wat offer aan die Here betref, as ek my budget optrek, bydra staan bo, en die rest volg daaronder. En as ek nie by uitkom by die budget nie, met al die uitgawes, en dan begin ek van onderaf op te werk, waar kan ek sny? Wat doen die meeste ouens? Hulle begin weer bo, om te kyk waar kan hulle sny? En hulle vat eerste dit wat aan die Here behoort. So in tye wat daar droogte is, hou aan saai. Baie belangrike geestelike reis wat ons ook op hierdie terrein kan toepas, maar baie ander terrein ook in ons geestelike lewe. Moenie ophou die Here te vertrou wanneer dit moeilik met jou gaan nie. Dis juist in daai tyd dat mense geloof getoets word. Wat 'n gesindheid gee. Genesis 27. Ons gepraat oor die sondes van die vaders, die herhaling van dieselfde sondes en die planne, en hy saai nog steeds tydens droogte. Goed, en dan gesin val uit mekaar uit, kenmerke van hulle huislike lewe, daar bladsy 38 in die begin, paar dinge wat opmerklik daar ook is, wat het in Gerar geblei, wat beteken Gerar nou weer? Blydskap. So, te midde van die blydskap, op die plek van blydskap in Gerar, wat gebeur in die gesin? Dinge val uit mekaar uit. Hulle begin voeling met die werklikheid verloor, begin God sy woord vergeet. Rebekka het die huis regeer, die was pantoffelregering gewees.
Right, hulle ken dit. Maar die gitaar geslaan in die huis. En hulle kinders het die Here nie geken nie. Jakob het wel ontmoetings met God gehad. Maar dat is een groot verschil. Ek het ook of iemand genoem ook. As jy kyk na Abraham's ontmoetings, dan was het ontmoetings wat uit sy verhouding met God gebore is. Jakob het ontmoetings, maar nie een van hulle is op sy eie initiatief nie. Sy ontmoetings is waar God ingryp om hom van die derde stoel op die eerste stoel te kry. Dat is waar Jakob was. Sy heel eerste ontmoeting wat hy het, die leer wat hy gesien het die hemel neerdaal, kry God om waar hy ver van hom af is, en sy ontmoeting waar God om aan hom openbaar. Sy volgende ontmoeting wat hy met die Here het, was toe hy vlug van Esau af. Een krachtige ingryping waar die Here vir hom uiteindelik op die Jebeen slaan, en hy vir die rest van sy lewe mank loop. God gryp in, want hy is besig om te vlug. En Isaac, Jakob het altyd hierdie twee dinge in sy lewe gehad. Daar hy veg en vlug beginsel. Party keer het hy dinge beklei, en die keer het hy weggehard. En dit is so baie vir ons ook is. Daar is party keer, as dinge te veel raak in die familie of by die werk, dan voel het ons wel weggehard. En die keer sit jy fight op. Maar daar is 'n beter manier. En dit is om voor die Here te gaan stil word, en vir hom raad en wysheid te vraag, en om te vertrou vir die deurbraak van sy kant. Die feit dat Isaac probeer het om die seun in die geheim uit te spreek, toon dat hy geweet het, hy doen verkeerd. Ongelukkig het niemand in hierdie huis iemand anders te vertrou nie. Toe word die seun aan Jakob gegee, volgende bladsy, bladsy 39, Esau se droefheid oor Jakob se bedrog, en toe gebeur die verskriklike ding. Isaac is op sy sterfbed, en hy roep sy twee seuns vir Jakob en Esau, hy wil hulle bless. Wat doen Rebekka met Jakob? Skelmstreke, ne? Ma, stel goeie voorbeeld. Boetie gaan makkelijk volg. En sy trek vir hom velle oor sy arms, want Esau was volgens alle anderings rooierig en harerig geweest. En Jakob was nie verfijnd geweest, maar hy het een sagte gelaat gehad, en hy het meer een mommy's boy geweest, as ek het so kan stel. Nie, hy is gehelp, en so, nie dat hy softie was, nie, hy het ander ding ook gedoen, mis laat ons leven sien, maar, hy was altyd hier in die omtrekke van ma geweest, eers so in die veld geweest, en toe, die seun het gespreek word, toe, is het verkeerd om, ne? En toe ontdek hulle dit. Isaac skrik, en as jy daai woord skrik, soos daarvan jy gesê het ook, gaan na kyk en sien jy, Isaac het hom amper letterlik doodgeskrik. Hy is op sy sterfbed, en ek al klaar. Hy het geweldig geskrik toe dit plaasvind. Dit kan vertaal word met Isaac het met 'n groot bewing gebewe, hy het uiteindelik in shock gegaan, toe dit plaasgevind het. Isaac was ontsteld omdat hy besef het, hy probeer om Godse plan te verander, of te verhinder, en daarom het God hom voorgekeer. Hy het besef, hy kan net verloor, as hy Godse plan wil verander. Hy het ook geleer, Godse wil is volmaak, ten spyte van sy eie verwaandheid. Later in Hebreërs 11 vers 20 lees ons, deur die geloof, het Isaac vir Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Maar waar was die geloof? Na God Isaac se poging om sy wil te keer verydel het, het Jakob gesê, en hy sal geseën wees. Jakob het dit as 'n geestelike eersgeboortereg gesien. Esau het echter nie die eersgeboortereg waardeer nie, maar het eerder gesien in materiële en politieke voordele. Hy het nie gesien as die eersgeboortereg dat die Messias uit sy lyn uit gebore sou word, dat hy 'n rol sou speel aan. Hy het dit verag, dit misgekyk. Daarom het dit gegaan oor, soek 'n groot plaas, ek soek baie grond, ek soek al hierdie van my pa. Baie vreeslik ingestel. Esau het sy stem verhef, en lees ons daar in Hebreërs ook, Esau het sy stem verhef en geween, maar eers is die trane was frustratie en selfsug. Dit is nie trane van berou nie, dit is trane van spyt. Ek het baie keer by kinders van die Here ook. Die droefheid, die Bybel sê daar in 2 Korintiërs, hy sê die droefheid volgens die wil van God werk 'n onberoulike bekering, maar die droefheid van die wêreld bewerk die dood. Wat beteken dit? Party mense het 'n droefheid oor hulle sonde oortuiging. Here, ek het gesondig, en daar is 'n droefheid oor dit, wat my bring tot 'n
bekering waaroor ek nie spyt is, ek draai weg van het, en nie om weer terug te draai nie, onberouwelijk, ek keer nie terug, onterugkeerbare besluit wat ek neem, dis die daarvan praat, een onberouwelijke bekering, maar hy sê daar is een ander droefheid, waar die dood werk, dis die droefheid dat jy baie keer sien, wanneer jy uitgevang word, en nou is daar krokodiltrane, maar jy is nie redig jammer voor die Here nie, ek is jammer omdat ek uitgevang is, ek is jammer omdat ek uitgeloos het, dis die verskil. Kan die persoon gewoonlik vra, waar was jou berou geweest? Waar was jou trane voor die tijd geweest? Hoe kom huil jy nou? Nou die uitgevang is. Want nou denk hy aan die gevolge, die repercussies van sy uitvang. Maar hy het nooit gedink aan die gevolge en die invloed dat het in sy verhouding met God. Dis wat my moet bedroef. Nie die gevolge wat ek lei nie, maar die gevolge en die invloed dat het op die eer van die Here. Dit moet my bedroef. Okay. Hy het met trane vurig begeer, lees ons daar, en hy sê, en pas op dat niemand in die genade van God verachter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek, en baie hierdie besoedel word, en dat niemand oorreerder wees, of een onheilige, hoe word hy beskryf? Hoekom word hy genoem een oorreerder? Wat sê hy sê? Hoekom word Esau genoem een oorreerder? Moet ons dit letterlik vertolk of geestelik? Denk geestelik, sal die betere optie wees, om dit te vertolk, want hy het van God en van die eerstgeboorte reg af, het hy gehoreer. Dis ook om die selde trant, word daar vandag nog in Jakobus lees ons, van mense wat met die wereld in een verhouding gaan, wat die wereld eerst stel bo die Here, en die kees is so maak, dat dit eerder gaan oor myself en oor die wereldse dinge, dat die Here het na sulkes ook verwys as overspelers. In egbrekers, hoereerders, want hulle hoereer weg van hulle verhouding met die Here af, hulle hoereer weg van die verbond wat hulle is, saam met die Here, en ek gaan eerder in een verbintenis met die wereld, dis geestelike egbrek wat plaasvind, dis geestelike flankeerderij, as ek het so wil stel, en dis in die selde sin wat jou, wat Esau ook genoem word, laat niemand hoereerder wees, of een onheilige, wat beteken onheilige? Kom ons kyk naar die stamwoord van die woordkie heilig. Heilig beteken om afgesonder te wees. En daar afsondering het altyd twee aspekte. Dis afsondering van die verkeerde weg en afsondering na die rechte, die toewijding aan God. En oor heiligheid altyd te doen met wegdraai, afsondering van die verkeerde en die toewijding aan die rechte. Nou word Esau genoem onheilige. Nou maak het sin, wat het hy gedoen? Hy het hom afgekeer van die rechte en hom gewend naar die verkeerde. Hy het heiligheid eindelijk omgekeer. Dan word hy onheilig. So niemand oorreerder of onheilig gewees is, Esau nie, wat vir een spuisgereg sy eersgeboortereg verkoop het. Want jylle weet dat hy ook later die seun wil beerwe, verwerp is, wat hy het geen geleentheid vir berou gevind nie. Al het hy dit met trane vurig begeer. Wat het hy met trane vurig begeer? Om sy eersgeboortereg terug te kry. Hy het gehuil al. Maar hy het gehuil om te sien wat het hy geloof. Nie so oortuiging regte gehad oor wat hy gedoen het. Ek dink om ons staak vir vanavond daar. Dan gaan ons volgende sondag aan met bladsy 40, die derde generatie mense. Is dit recht so? Dit gaan vanavond kyk. Ja, Genesis 28, derde generatie mense. Gaan kyk na die achtergrond van Jakob en Jakob's ontmoeting met die Here daar by Bethel, waar hy die leer gesien het. En wat er geestelike toepassing is daar ook, en hoe ons dit gaan deurtrek na die Nieuwe Testament, is een baie interessante les wat ons volgende sondag dan met julle gaan doen. Oké, baie dankie. Enige vraag? Niks verder. Goed, dan gaan ons afsluit. Kom ons, gaan vraag, dus kom ons dan so maar klaar, as het afsluit, dan spreek ons die seënheid so maar direct daarna. Herinner maar weer, gaan werk het is in deur, solank aan die vraag. Jy hoef het nie in te handig, die wat jy klaar gedoen het, maar doen het, kry het klaar, kry het achter die rug, soos het ons weer werk, terwyl het vars nie geheer is, en ten die tyd wat ons by die laaste kom, dan is jou taakje ook klaar. Lekker, nee. Geen stress. Net wat betref die merke goed, ek was hierdie week, was ek nou uit huis gewees, hierdie week sal ek dit alles klaar kry, so ek hou die poort op, so ek goedkies sal die week begin terugkom. Hoor, baie dankie vir julle geduld. Ek moes baie met julle gehad het om het in te handig,
So, excuse me, dit is nie kwaad en kwaad vir geld nie, hoor. Okay, kort dit saam. Vader, baie dankie vir u woord en dankie vir lesse wat ons kan leer uit verhoudings. Dit wat Isaac en Abraham en Jacob beleef het, en ding wat ons baie keer boor gelees het en nooit regtig die diepte waargeneem het nie. Maar is vir ons sulke kostbare waarhede, verborgenhede wat u vir ons kom bekend maak. Lewenslesse, dieptes wat ons ontgin. En dankie dat u vir ons deur u Gees met verstand en met insig daar ook in lei. Maar Here, dit sal ons alles niks baat, behalwe dat ons miskien opgewonde raak daaroor en het interessant vind, as ons nie ook hierdie dinge in ons eie lewens gaan toepas, en die lesse en die waarskuwings daar het geneem ook vir ons eie leven. Laat ons dan vanavond nie wees as mense wat ons self in die spiegel sien, omdraai en vergeet nie, maar dat ons, dit wat ons sien in die spiegel van die woord, dat het sal omdraai en sal gaan regmaak. En dank het die genade vir ons daartoe ook genoeg sal wees. Want het beha, soos ons ook die afgelope tyd geleer het, vanoggend het beha in bekering, het beha in verandering en vernieuwing. En ek bid, Here, dat u dit in ons leven sal kom doen. Want dis per slot van sake, waarom u vir ons hierdie woord gegee, dis soos iemand gesê het, en soos in die begin ook, dit met die bekendstelling gesê het, die woord is nie daar, it's not there to inform us, but to transform us. En ons wil ons daarin onderwerp, want ons besef maar al te goed, daar is nog so baie ruimte om te verander, en te verbeter, en om geestelik te groei. Dankie dat u jezelf daartoe verbind het, om klaar te maak wat u begin. En ons eer u daarvoor, in Jezus' naam. Genade van ons Here Jezus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen.